Eendag, lank, lank gelede, was daar drie klein morsige varkies wat saam met hulle mamma in 'n woud gewoon het. Joe, julle is morsige kindertjies. Julle sal eers moet gaan bad voor julle kan eet. Kom ek maak vir julle 'n skuimbad. Mamma vark laat die kindertjies bad terwyl sy vir hulle 'n heerlike aandete maak. O kindertjies, kom eet gou-gou julle kos. Die drie klein varkies smil aan mamma se heerlike kos. Sy kom sit by hulle aan die tafel. Sy het iets belangrik wat sy met hulle wil bespreek. My liewe kinders, julle is nou mooi groot. Dit het tyd geword dat julle julle eie huisies kry. Totsiens kinders en onthou, pas sot vir die groot nare wolf. Ons sal, mamma, ons is nie bang vir hom nie. Die drie klein varkies stap opgewonde daar weg. Hulle is gereed vir 'n groot avontuur om te begin. Die drie varkies loop en beplan hoe hulle hulle huisies gaan bou. Skielik kom die jongste tot stilstand. Sy het 'n blink plan. Sy staan in die middel van 'n koringland. Die varkie maak die koring in bondels bymekaar. Sy gaan vir haar daarmee 'n huisie bou. Sy gaan haal weer en weer koring. Heeldag werk sy aan haar huisie. Sy meet en pleis uit. Eindelik staan sy terug om na haar harde werk te kyk. Sy vee die sweet van haar voorkop af. Sy probeer in die huisie pas. Dis klein, knus, maar lieflik. Sy gaan sommer lekker in die huisie bly. Nie ver daarvandaan nie is haar boetie besig om hout te saag. Hy maak houtstompe bymekaar want hy wil sy huisie daarmee bou. Hy pak dit in hopies. Hy saag planke. Hy gaan haal nog hout. Eindelik is sy huisie klaar en hy is baie trots op sy harde werk. Hier gaan hy lekker bly. Net 'n entjie verder is die derde boetie besig om hard aan sy huis te beplan. Hy wil regtig 'n sterk en 'n behoorlike huisie bou. Hy gaan haal sand in die woud. Hy maak ook klippies op hope bymekaar. Daarna meng hy sement. Hy werk met 'n plan. Hy gaan sy huisie van bakstene bou. Dis harde werk. Hy gaan haal weer sand. Hy verf die mure en daarna maak hy nog bakstene. Hy soeg van soggens tot laat saans. Eindelik is sy huisie klaar. Hy is trots op sy harde werk. Wat die varkies nie weet nie, is dat 'n nare wolf hulle dophou. Varkie, varkie, maak oop jou deur. As jy dit nie doen nie, sal ek dit krap, kou en verwoes. Die eerste varkie spring verskrik by haar huisie uit. Sy hardloop so vinnig as wat haar twee beentjies haar kan dra. Sy gaan na haar boetie se huis toe. Die nare wolf volg haar. Boetie, boetie, maak gou, maak op die deur, die wolf jaag my. Maar die groot nare wolf gee nie so maklik op nie. Hy klop aan hulle deur. Varkie, varkie, maak oop jou deur. As jy dit nie doen nie, sal ek dit krap, kou en verwoes. Die twee varkies hardloop verskrik uit die huisie uit. Hulle hardloop so vinnig hulle beentjies hulle kan dra na hulle ou boet toe. Boetie, boetie, maak oop die deur. Die nare wolf jaag ons. Hulle ou boet laat hulle vinnig die huis inkom. Hulle sit op die sitkamerbank. Hulle is baie bang. Hulle ou boet maak 'n bietjie tee om hulle te kan kalmeer. Nie lank nie of die varkies hoor 'n gegrom buite. Die nare wolf het hulle so vaar agtervolg. Hy lag om die hoeke van die huis. Toe klim hy op die dak. Die oudste vark was nog altyd 'n planmaker. Hy maak 'n vuur. Toe sit hy 'n pot met water op die vuur om te kan kook. Die nare wolf het 'n bose plan. Hy gaan met die skoorsteen afklim tot binne in die varkieshuis. Maar hy val kaplaks binne in die water. Hy skree van die pyn. Wolf het sy les geleer. Hy hardloop vinnig, ver, ver weg. Die drie varkies is verheug. Hulle is ontslae van die groot nare wolf. Hulle het vir altyd gelukkig saam met hulle ou boet in sy sterk baksteenhuisie gewoon. Hy het mooi vir hulle gesorg en hulle het nooit weer van die nare wolf gehoor nie. Tot sover maatjies. Tot volgende keer.